Vandag leer ons 'n letter van die alfabet. Watter letter gaan ons leer vandag? Die letter V. V. Wat is dit? Dit is 'n vis. V is vir vis. Dit is 'n blou vis. Blou vis. Wat is dit? Dit is 'n vark. V is vir vark. Dit is 'n pink vark. Pink vark. Wat is dit? Dit is 'n vlieg. V is vir vlieg. Dit is 'n swart vlieg. Swart vlieg.